Zet hem net neer, zet hem net neer. Los! Uit! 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 Los! Dat is God zijn kracht. In die naam van die Heere jou veil is. Ek sê vir jou in Jesus naam, los om. Kom uit. Volg uit. Laste duivel uit, Jesus, dis hy, dis hy, vry, vry, Urikayu, Usakaya, Kurau, los hulle net, los hulle, God is besig, moenie pla nie, los nie, los nie, dis bevryding. Sê ek kom, Here, kyk vir my, kyk vir my, sê Here, ek kom terug huis toe, maak my los, breek elke band, elke Satans mag, los my nou, dankie Here, so sal hulle inkom van die strate af, so sal hulle terugkom in die koninkryk, hulle wie God eers gedien het. Dankie Here. Vuur, vuur, Jesus. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here. Is hy, dis hy, is hy, is hy. Sibatru, moenie nou nie los. Ons maak nou net een grote gemors en hulle is lang nie klaar nie. Los net, moet nie worry nie. Dankie Jesus. Dankie Here. In die naam van ons koning, kyk op, ontspan. Ek wil hy met ons, ek wil hy met ontspan, ontspan uit. Daar is die kracht van God. Usakuru. Los! Haas hy, los! Haas hy, dankie Vader, Heere Jezus, ek kanselier hierdie planne, ek vervloek hierdie planne in die naam van die Heere, ek sluit jou af, ja, jy wat hier naartoe gestuur is, ek sluit jou af,